Gemeenskap by mekaar te kan kry en in so 'n saak saam te staan. Amen. Jy weet wat die woord van die Here sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is hy met ons. En ek vertrou die Here nog steeds vir 'n wonderwerk. Amen. Ek glo dat die Here kan nog steeds 'n wonderwerk doen. Waar dokters ophou en medici sê hulle weet nie wat om te doen nie, en hy kom en begin. Amen. Dis waar hy begin te werk en dis wat hy doen. En ek wil vanavond vir jou sê, jy moet jou geloof in aksie sit. En sê, Heer, ek vertrou u met alles wat binne my hart is, dat u vanavond 'n verskil sal maak in hierdie familie se lewe. Ons weet nie wat ons die Here se wil nie, ons weet nie wat vir die Here doen nie, ons weet nie wat die Here in staat is, wat wil hy doen in hierdie situasie nie, maar ek vertrou die Here, dat die Here vir ons nog steeds gaan antwoord en hy gaan uitkoms gee. Weet, ek wil net met dit vir ons gaan bid. Ek wil nie, jy moet die een langs jou vat, jou familie, en ek vat sy hand, en sê vir my, Heer, dankie, dat hy nog saam met my is. Weet jy wat, dit wat jy het langs jou, jou vrou, jou kinders, jou familie, is net geluid tegen God. Ons weet nie wat ons morgen, ons inhoud nie, weet jy morgen, hy sal op ons onder langs jou gaan staan. Ons vat het soos vanzelfsprekend, dat jy morgen God gaan wakker word, en jy een wat jy lief het, of jy langs jou gaan wees. Waar wil ek vir jou sê, sê Heere, help my, dat die mense om my en langs my sal waardeer, dat hulle lief sal blijk. En ek wil vandaan wil ek vir jou sê, ek sal bekommerd nie. Amen. Hy het miskien gesterwe, maar hy het reeds opgestaan. Die woord van die Here sê, hy het opgestaan in my lewe. En hy sê ook, hy het ons nie nagelaat as weeskinders nie. Hy het die Heilige Gees ons nagelaat, om ons te lei in Gees en in water. En vanavond wil ek vir elkeen noem, dat moet die woord en sê, hou vas, hou goeie moed. Moet nie moed opgeen. Daar is iemand wat ons raak sê vanavond. En as julle saam met my gaan gloe, en die Heere gaan vraag, want die woord van die Heere sê, soek die koninkryk van God. Hy sê, en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Wat sal dinge gaan vir ons bygevoeg word? Dit wat jy vir die Heere vraag. En daar staan ons miskien vanavond so'n bietjie. Ek weet nie kom met ek hierdie woorde praat vanavond. En ek het ook nie geweet, ek gaan nie so staan nie. Die koninkryk van God het gevraag, en sê nie gesê, was toe, help ons asjeblief. Ek het nie geweet, ek gaan nie staan nie, vir julle die hierdie woorde moet sê nie. Al wat ek vir jy wil sê, as jy die koninkryk van God soek, sê die Heere, woord van die Heere, dan sal hy vir jou al die dinge wat jy vraag, sal hy vir jou bijvoeg. Maar as die voorwaarde, ek en jy, moet die koninkryk van God soek. Hoe soek die koninkryk van God? Die God sal wil die doen. Ja, prys die Heere. Kom ons staan so saam en dan gaan ons vir die Heere vraag, ons gaan die Heere nader, ons gaan, en ek wil hier met vanavond met jy sê, Heere, ons staan vast in geloof as die eenheid genaam, om te vraag, Heere, dat die ons een raak sê. En as jy saam met my staan, en ek glo die Heere weet al reeds wat hy beplan, en wat hy vir ons in store het, hy weet. Luister, ek en jy het vanavond het ons sleutels van die hemel, en jy kan gaan opsluit, net wat jy nodig het. Maar, jy moet, luister baie mooi, dit is een woord wat die Heere vir my gegee het, en ek het nie geweet wat jy sê nie, jy moet volgens Godse wil beweeg in die lewe. Kom ons uit ons woord. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het vanavond, Heer, om te kan staan in die teenwoordigheid van Koning Jesus. Heer, hierdie mense het opgekom, Heer, omdat hulle vertrouwe het in Koning Jesus. Heer, dat u vanavond, Heer, een verandering sal het plaasvind in die klein lichaampie, Heer. Heer, u het, Vader, u het hulle geskapen, en u sê in die woord,
Verhinder nie, laat die kinders, verhinder die kinders, laat hulle aan my toe kom, want sulkers moet die koninkryk van God, halleluja. Heer, ek wil die vijandse aanslaan, wil ek weerstaan in die naam van Jesus. Heer, ek wil het afsny in die aand, Heer, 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 manifestasie, en sê, vijand, jy gaan nie regkry wat jy probeer nie. Daar is kinders van koning Jesus wat staan, en hulle roep na jy toe vanavond, hulle sê, Heer, sien ons raak, halleluja. Vader, ek wil bid in hierdie aand, Heer, Heer, terwyl ons nou hier by mekaar sal sit, Heer, en ons staan dat die nou, Heer, die hand van God sal beweeg deur die liggaam, Heer, en volmaakte genesing sal plaasvind in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, Heer, in al die lof en al die eer sal in u toe kom, Heer. Vader, ons loof en ons aanbid, Heer. Vader, wil bid vanavond, Heer, vir hierdie ouwe paar, Heer, dat die bedaar sal stilstaan, dat krag sal gee. Heer, dat ons sal staan, Heer, dat ons weet, ons staan nie alleen, Heer. Heer, ek sê weer, ek weet nie wat die story het, ek weet nie wat die planne is nie. Maar vanavond wil ek bid, Heer, dat jy sal vasthou, Heer, sal vasdruk aan die boesem sy, dat die liefde van koning Jesus, Heer, dat jy sal ervaar, en sal sê, my God is goed, halleluja. Heer, ons loof ons en bid, Heer, ons vat die getuienis en die geneesing vat ons in die geloof. En ons sê vir u baie dankie, Heere, wat u nou doen, Heere, in die naam van Jesus. Heere, dat ons saam as sy eenheid sal staan, en sal sê die Heere wat vir ons goed gewees, en het ons deurgedra. Heere, ek wil van ons bid, Heere, dat u vir ons een nagrus sal gee. Heere, dat ons een nagrus sal hê, Heere, vanavond sal rus, en morgen sal opstaan en sal sê, my God is in beheer. Ek sê vir u baie dankie daarvoor, Heere, in die mooie naam van Jesus. Amen en amen. Amen.